Goeiemôre, dis Saterdag, die 29ste Mei, dag 64 van hierdie lockdown. Ek is so bevoorreg om elke dag inspraak in jou lewe te gee, en miskien moet ek net vir julle vertel van 'n wonderwerk wat gister met my gebeur het. Gisteroggend toe ek opstaan, onthou, dis nie elke dag wat 'n mens kry dat 'n ou 64 boodskappe na mekaar doen nie. En dit was 'n wonderwerk. Ek het gister net by die Here gekom en gesê, Here, ek weet nie meer wat 'n kaarte ek het nie, wat moet ek na 64 dae? Ek dink ek kan maar vir elke dominee en elke pastoor en ou daar buite vra. Jy weet, om elke dag 'n boodskap te bring vir 64 dae is net die Here. Ek kan niks anders sê nie. Ek sê dankie vir die Here. Gisteroggend staan ek op en ek sê, Here, ek weet nie meer wat se kaarte ek nou uit my sak het betaal nie, maar wat moet ek vir die mense sê? Ek weet nie wat om te sê nie. Gister sê die Here vir my, ek moet praat oor die put. En toe ek klaar gepraat het, toe voel ek sommer of ek in die put is, en ek voel, ag Here, ek weet nie, is dit nou my laaste ene, Here, ek weet nie, gaan dit 'n verskil maak? En daar het iemand my gebel, uit Nieu-Seeland uit, en iemand het vir my gesê, ek is in daai put. En daai persoon het vir my gesê, ek het gevoel, my lewe is verby, maar ek wil dankie sê vir die boodskap, en ek prys die Here, vir daai boodskap. Ek dank die Here, dis nie hierdie ou wat so goed is nie. Ek is nie goed nie, God is goed. Ek is maar net gehoorsaam. Ek dank die Here daarvoor. Dit het my net laat motiveer om vanmôre weer op te staan en met jou te praat. So baie dankie vir die voorreg wat jy my toelaat. Ek wil net vir jou gou noem môreoggend. Ek is so opgewonde. Sondagoggend is Pinkster Sondag in Suid-Afrika en die hele wêreld. En die president het aangekondig dat dit ook 'n nasionale biddag is. Is dit nie fantasties nie? In hierdie tyd dat ons hele volk gaan op hulle knieë wees voor die Here. Ek het 'n wonderlike boodskap. En vir die eerste keer gaan ek live streaming doen. Ek gaan lewendig met jou praat. Ja, op my Facebook, gaan op my Facebook, ek gaan vir jou boodskapie op deurstuur. Gaan na YouTube toe, kry my Facebook en kom daar op. Jy gaan dit kry. Ek is baie opgewonde oor 9 uur Suid-Afrikaanse tyd gaan ek met jou praat. En asseblief vertel jou vriende, ek het 'n awesome boodskap. En dan ook nagmaal, ons gaan nagmaal hou. So kry vir jou druiwesap of wyn, ek hoop jy het nog 'n bietjie wyn oor ergens, dan gaan ons 'n bietjie nagmaal hou. Sommige net ek en jy en die Here, en ons gaan so 'n bietjie genoeg tyd hê. Ek glo ons gaan net lekker gesels met mekaar. Ek gaan nie preek nie, gaan net lekker met jou die woord bedien wat die Here op my hart het. So, môreoggend 9:00, ek het 'n afspraak met jou. Goed, vanoggend wil ek met jou gesels oor iets, en ek wil met iemand praat. Hierdie is baie kosbaar wat ek met jou gaan deel. Ek wil met jou praat oor jou roeping. Ja, jy, jou roeping. Jou roeping is baie meer as wat jy dink of glo. Wat is jou roeping? Jy weet, daar's 'n verskil tussen jou beroep en jou roeping. Jy weet, baie ouens is dokters. Baie ouens is tandartse. Baie ouens, dit is fantasties. Maar jy kan 'n tandarts wees wat vir die Here werk. Jy kan 'n sportman wees wat vir die Here werk. Want almal sal jou sien. Jy moet getuig. Daar's 'n rede hoekom God jou sportman gemaak het. Daar's 'n rede hoekom die Here jou 'n platform gegee het. Nou kom ons lees 'n bietjie vanmôre uit iemand uit wat weggehardloop het vir sy opdrag. Ek het dit al gelees, maar vanmôre wil ek dit anders lees. Nou kom ons lees gou Jona 1 vers 1. Sê die volgende. Daar's interessant. Jona 1 vers 1, Jona 2 vers 1, Jona 3 vers 1. Kom ons kyk 'n bietjie. Ek is so bly oor 'n Bybel. 'n Bybel is 'n boek wat my help dat ek kan sien. Nou ek praat hier eintlik van Jona 1 vers 1, praat hy eintlik van Dawie. Miskien praat hy met jou ook. Maar ek wil jou vandag terugroep. Right. Jona 1 vers 1 sê die volgende. En die woord van die Here het tot Jona gekom. Nou kom ek sê vir myself. En die woord van die Here het tot Dawie gekom. En die woord van die Here het tot jou gekom. En die Here gee 'n opdrag. Gaan Ninive toe. Daar's duisende mense. Here, ek, duisende mense, ek kan nie praat nie. Here, no ways, daar's nie 'n manier nie. Vat vir Angus, Here. Ek sal Angus bel. Ek sal Angus bel. Jy, ek praat nou met jou. Jy sien, Angus het 'n spesifieke job. Dawie het 'n job, maar jy het ook 'n job. Hoor mooi. Hy sê, "En die woord van die Here tot jou gekom." En hy sê vir Jona, "Jona, maak jou klaar. Gaan na Ninive toe. Daar's 'n bose stad. Hulle moet gered word." En die saad van die woord is in jou. Die opdrag is by jou. Haai, Jona. Nee, Here. Ek gaan 'n bietjie vakansie hou. Hy vat 'n verkeerde boord, verkeerde rigting. Hy gaan waarna toe? Tarsus toe in Spanje. Lekker vakansie dorp. Ag, Here, ek sal daaroor vas en bid en ek sal luister hier. Die Here
is bezig om die wereld te red, en jij is bezig met vakantie. Jij hebt vakantieplannen. Oeh, nee, Heere, dat ik net gauw eerst dit doen. Praat met jou baie ernstig vandaag. Ik praat met jou oor jou roeping. Wat is jou roeping? Jy is so gemaakt laat staan nie. Daar is iets in jou. Daar is iets in jou. Ik praat met jou. Ik praat ernstig, hoor my ernstigheid. Jona van die verkeerde boot, verkeerde richting. Wie wat gebeur? Hy eindig uiteindelijk in een visse maag. Ek is so blij, God het nie gesê, ja, lekker. Jy moet sommer doodgaan daar. Jy moet vrek in die binnenste, jy moet verteer. Jy wil mos. Ek is so blij, ek het nie so vader nie. Jy sien, as die vader iets gesê het, sal hy dit doen. Dis jy wat afgedwaal het, dis nie hy nie. Hy gaan nergens heen nie, dis jy wat aan een paadjie vat. Hoor hierdie. Jona 2, nou gaat Jona deur die goeikies. Ek roep jou vandag. Jona sê, Jona 2 vers 1 sê, en Jona tot die Heere God gebid uit die ingewande uit. En vanmorgen wil ek saam met jou bid uit lockdown uit. Misschien gaan jy deur 'n slechte tijd. Weet je wat, jy het nog tijd. Luister mooi, jy het nog tijd. Ons het mis gepraat oor seisoene. Misschien die eerste seisoen was jou seisoen, jou lekker seisoen, op pad naar vakanties toe. Jou tweede seisoen is dat nou lockdown. Ek praat vandaag baie ernstig met iemand die voor mij. En ik wil samen met jou uit lockdown uitroep, uit die dieptes uit, toegesluit. Ek het veel goeie nuus, daar gaan een tijd na lockdown wees. Maar ik wil bij jou smeek vanmorgen, gaan doen wat die Heere vir jou gesê het om te doen. Ik wil jou vanmorgen roep tot jou verantwoordelijkheid. Dat is iets baie groter in jou is wat je ooit kan denken of droom. Dat is een roeping in jou, dat is een bediening in jou. Misschien met kinders, misschien met oude mensen. Weet je hoe weerloos is die oude mensen? Weet je hoe weerloos is die arme mensen? Jij verstaan niet. Kan doen iets. Dat is arme mensen in je dorp wat voor jou sit te wacht. Jouw story kan arme mensen, gebroken mensen, stikkende mensen in die hospitalen se lewe red. Ja, jouw story. Jy het een story, God het jou famous gemaakt. God het jou gemaakt dat jy is wie jy is. Ken hy liedjie van, moet ek gaan met leë hande? Dis lockdown, God praat. En Jona het geantwoord. Hy desperaat het, Heere, asseblief hoor my. Hoor een bykie Jona 3. Jona 1, roep God om. Jona 2, antwoord hy om, in die benauwdheid het. Jona 3, en die woord van die Heere het vir die tweede maal tot Jona gekom, gesê, maak jou klaar. Gaan in Nineveh toe. Weet julle wat is die einde van hierdie story? Een hele goddelose stad is gered. Maar Jona het sy eie koers gekies. En Jona opgedaag het. Jy sien, die Heere soek net twee hande, en hy soek voete, en hy soek een hart, en hy sê, Heere, hier is ek. Hier is ek. Heere, ek sal gaan, Heere. Jesaja sê, wie sal ek stuur? Heere, hier is ek. Wat sal het jou baat as jy die hele wereld wen? In een van die stadium gaan ek en jy voor die Heere staan. En die Heere gaan vir jou sê, wat het jy gemaakt? O, Heere, ja, Heere, dit was daai persoon. Ja, Heere, as het nie vir daai ou was nie, Heere, daai ou. Wat so verskonings gaan jy vir die Heere gee? Ja, Heere, ek vraag vir jou vanmorgen. Jy sien, as jy hierdie woord vat, ons is nou by Pinkster. Pinkster beteken, die Heere het 'n paar ouens gevat, en die Heilige Gees het hulle gevul, en hulle is die wereld ingestuur, dat ek en jy vandag, die hele wereld vandag, weet van 'n paar ouens. Sê nou maar, hulle het die boot gevat, en hulle het na Tarsus toe gegaan. Ek is so blij, dat die woord van die Heere sal nie redig na om toe teruggaan nie. Ek praat vandag met jou, baie ernstig. Ek weet nie wie jy is nie, my vriendin, ek voel, ek moet by jou smeek vandag en sê, die woord van die Heere kom tot jou bediening, kom tot jou roeping. There's people, they need God. Daar's mense wat die Heere nodig het. Maar die Heere soek jou hande en jou voete, jou gebede. Hy soek jou. Daar's iets wat jy moet doen. There's unfinished business. Ek en jy lewe vir 'n rede. Een van die redes hoekom ek vandag lewe, is om vir jou hierdie boodskap te gee. Ek praat vandag met hoë profiel mense. Ek praat vandag met baie belangrike mense. Wat gaan jy maak as die fame verby is? Wat ga je maak as jy geld gaan opdroog? Wat ga je maak as jy enig by jou sterfbed gaan staan? En dan gaan al jou belangrike goed nie tel nie. Al wat gaan tel is die siele wat jy vir die Here gebring het. Kom ons doen dit. Ek sê jou help. Hier is ek ook. Ek wil help. Kom ons verander hierdie land.
Er is baie mense in hierdie land wat jou nodig het, wat jou wysheid nodig het, wat jou kundig nodig het. Kom, ons verander hierdie land. Die wereld sit en wag vir Suid-Afrika. Man, jy dink die Here het Suid-Afrika afgeskryf. Hy sal dit nooit doen nie. Hier is genoeg mense in hierdie land wat bid. Hier is genoeg mense. Hier is baie mense in Bloemfontein. Ek weet van 'n plek waar hulle 24 uur aan mekaar bid. 24 uur. Hulle bid vir my en vir jou. God seën ons omdat daar mense in Bloemfontein elke dag vir ons bid. Dis hulle roeping. Jy weet nie eens van hulle nie. Ek wil vandag vir jou vra, wat doen jy? Sare woord, sorry, ek moet die waarheid praat. Jona 1 vers 1, en die woord van die Here tot Jona gekom. Jona het die ander pad gevat. Ek is so bly, hy moes in die diepte van die vis, miskien is jy in die diepte van die vis, miskien is jy in die diepte van depressie. Depressie het nie die mag om die woord van die Here in jou te steel nie. Jou omstandighede, jou finansies, jou situasie het nie die mag. Daar is een woord van die Here in jou. Daar is een saad van die woord in jou. Daar is een roeping in jou. Moet ek gaan met leë hande? Ek praat baie ernstig vandag met jou en ek glo die Here praat met jou. Ek wil vir jou bid vandag. Dat hierdie woord tot jou sal kom. Jona 1, Jona 2, Jona 3. Die res is, een hele stad het tot bekering gekom. Denk jy een mens kon het reg kry? Kon nie. Maar die Here het omgehelp, die Heilige Gees het omgehelp. Jy sien, dis hoe dit is. Vat dit jou voete, steek dit jou hand op. Here, hier gaan ek. Daar's 'n bediening in jou. Maar jy moet dit net doen. Al wat jy net sê, Here, hier's ek, help my. Ek gaan vir jou bid. Here, hier voor my sit mense, Here. Seker een van die mees dringendste woord wat ek in my lewe gebring het, is vir iemand daar buite, Here. Ek hoor u stem sê, roep hulle Dawie. Die tyd is min. Ek wil die wereld verander. Ek wil die hemel vol hê. Here, voor my sit mense wat 'n bediening in hulle het. Maar Here, hulle het verkeerde bote gevat. Ag Here, ek bid dat hierdie woord vandag tot hulle harte sal kom. Here, ek smeek by u dat die Heilige Gees vandag met iemand sal praat en sê, "Hier is ek, Here, stuur my." Here, dat lockdown, die beste tyd, die belangrikste tyd. Here, dat dit die vis se maagtyd sal wees. Vir iemand wat nou luister, dat hulle vandag tot u sal roep en sê, Here, hier is ek. Gebruik my, Here, stuur my. Die revival is op pad, Here. En ek weet, u gaan hierdie mense gebruik. Seën elke luisteraar, Here, dat hierdie saad van die woord tot hulle sal kom en hulle lewens verander. En dat hulle by hulle purpose sal uitkom. En al waaroor dit gaan, Here, is om siele vir Jesus te wen. Ek bid dit vanmôre, Here, uit die diepte van my hart uit. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy vandag hierdie woord hoor. Dis 'n baie dringende woord, dis 'n baie ernstige woord. Ek praat met jou. Doen iets. Doen iets. Kom ons verander hierdie land, kom ons verander die wêreld. God soek mense, hy soek hande. Hy soek jou. Die woord het tot jou gekom. Wat gaan jy daarmee doen? Mag die Here jou seën. Môre sien ek jou 9:00. Bring die wyn, bring die brood.